Ek hoop jy het 'n goeie week gehad en dat jy lekker gedink het oor dankbaarheid en ook sommer 'n bietjie gedink het oor waaroor jy alles dankbaar kan wees. Vandag lees ek vir jou Kolossense 4 vers 2 wat sê: volhard in gebed, wees waaksaam en dankbaar as jy bid. Dankie is 'n baie klein woordjie, maar dit beteken baie. Daarom is Meister Eckhart se woorde so waar. As dankie die enigste gebed is wat jy ooit bid, is dit genoeg. As ons God dank vir sy goedheid, sy guns, eer ons hom. Deur vir God dankie te sê, wys ons hom dat ons alles waardeer wat hy vir ons doen en vir wie hy is. Dankbaarheid is dit nie maar net om die woordjie dankie van kleintyd af te leer nie. Dankbaarheid is om nie net die goue dankie gebedjie voor ete te sê nie. Dankbaarheid is om voor God 'n dankbare lewe te lei. Want alles wat ek is en alles wat ek het, kom uit sy genadige hand. Mag die Here ons genadige harte gee. Daarom wil ek sommer vir jou 'n bietjie riglyne gee rondom dankbaarheid. En dit is om 'n nuwe denkpatroon te skep. Dr. Caroline Leaf, 'n kognitiewe neurowetenskaplike en skrywer, het gesê: terwyl jy dink, verander jy die struktuur van jou brein. Dit is nie maklik nie. Ons het egter 'n keuse waaroor ons dink. Kom ons vul dus ons denke met gedagtes van dankbaarheid. Kies 5 dinge. Maak dit 'n daaglikse gewoonte om 5 dinge waarvoor jy dankbaar is te noem. Sê dit hardop. Skryf dit neer. Jy kan enige tyd van die dag dit doen, oggend of aand. Stel 'n dankbaarheidsalarm. Kies verskillende tye van die dag. Wanneer die alarm afgaan, vra God om aan jou seëninge en gawes in jou lewe te herinner en dank hom daarvoor. Vertel dit vir iemand. Praat elke dag met iemand oor dit waaroor jy dankbaar is. Dit is miskien julle vriendskap of 'n sonopkoms, 'n oomblik saam met God, vir onverwagse seën wat jy ontvang het. Om dit te sê, maak dit meer werklik. Dit is lewensbelangrik dat ons 'n gewoonte daarvan maak om dankbaar te wees, sodat wanneer die lewe se storms ons tref, ons sal weet hoe om deur die rowwe waters te vaar. Deel hiervan is om God te vertrou en selfs om te kies om dankbaar te wees, al verstaan ons nie die wêreld om ons nie. Soos ons aan ons gesindheid van dankbare bou, sal dit meer iets word wat ons elke dag doen, soos om asem te haal. Kom ons bid saam. Vader God, ek erken dat ek vandag dalk baie keer, elke dag, onvergenoegd is. Dis baie makliker om ontevrede, ongelukkig en onvervuld te voel. En dan is my hele lewe sommer goor. Vergewe my daarvoor. Ek wil graag dankbaar wees. Leer my om elke dag te straal van u oorvloed, u dinge raak te sien. Ek is dankbaar, Here. Amen.